22 vers 1 en 3. Die Heere is my herder, ek kom niks kort nie. Hy lei my op die regte paaie, tot die eer van sy naam. Psalm 91 vers 2. U is my toevlug en my veilige vesting. My God op wie ek vertrou. Efesiërs 3 vers 14. Daarom kniel ek in gebed voor die Vader. Spreuke 3 vers 5 en 6. Vertrou volkome op die Here. En moenie op jou eie insigte staatmaak nie. Ken hom in alles wat jy doen en hy sal jou op die regte pad laat loop. Joshua 24 vers 15. Wat my en my familie betref, ons sal die Here dien.